Hemelse Vader, so dankie dat U guns sommer net so oor ons uitstort. Al het ons niks om vir U terug te gee nie. Dankie vir U genade wat nie vir ons gee wat ons verdien nie. Maar die guns wat juis gee wat ons nie verdien nie. Dankie Here dat ons vanmôre hierdie onbeskryflike voorreg het om in U naam te kan vergader en te weet waar twee of drie bymekaar is, daar is U en daar is U in die lewende teenwoordigheid en daar werk U en daar is U grootheid en daar tel U vir ons op en daar maak U vir ons vol en daar steek U vir ons weg met U grootheid van alles wat ons van U wil weghou. Dankie dat ons U woord kan oopmaak in vryheid. Dankie dat ons kan weet, dis nie net woorde op papier nie, maar skeppende, lewende woorde, waarmee U ons kom verander. Ek bid dat U sal praat vandag, in Jesus se naam. Amen. Vriende, ons is besig met 'n reeks oor kyk met Jesus se oë. Dit gaan oor blinde kolle, oor goed wat ons nie raak sien ons eie lewens, raak sien van die Here nie. Ons lees dit Matteus hoofstuk 20 vers 1 tot 16 en dit gaan oor die gelykenis van die arbeiders in die wingerd. Net so een of twee goed wat ek wil sê in die Palestina in die tyd toe hierdie gelykenis geskryf is, was normale werksure, luister mooi, normale werksure is van dagbreek totdat die sterre begin skyn in die nag. So dis 'n lang dag, dis 'n warm dag, want Palestina kan verskriklik warm word. Die normale loon vir 'n ou was 'n denari vir 'n dag se werk en daar's baie mense wat sikkel om het om te skakel, want ons weet nie regtig wat een denarius werd is meer, of wat hy sou wees nie, maar ek dink een mens kan aanvaar, dis maar min of meer wat ons mense ook op een dag verdien, so een leefbare loontjie, en dan in die tyd van hierdie gelykenis was daar baie hoë werkloosheidssyfers, soos jy sal agterkom uit die gelykenis, dat daar heeltyd mense is wat staan, wat nie werk nie. En dan sê die Here, in die begin van hierdie gelykenis, hierdie storie is soos die koninkryk. Met ander woorde, dit vertel vir ons iets oor die koninkryk van God, sê sommer net 'n mooi storie nie. So ek lees vir jou Matteus 20 vers 1 tot 16. Luister mooi terwyl ek lees, ek vra 'n vraag na die aan die einde en daar is geld op die spel. Met die koninkryk van die hemel, waar is ek nou? Gaan dit soos met die arbeider van 'n winger, eienaar van 'n winger wat vroeg in die môre uitgegaan het om arbeiders vir sy wingerd te huur. Wie van julle wat goed kan sien, sal sien ek het daar so hashtag enetjie gemaak wat staan vir nommer 1. Kyk 'n bietjie na hulle. Hulle kom so deur die teks voor. Vers 2 sê nadat hy met hierdie arbeiders ooreengekom het om hulle die gewone dagloon te betaal, stuur hy hulle om in sy wingerd te gaan werk. Teen 9 uur gaan hy weer. So ons is nou by vers 4, hy sê vir hulle gaan werk ook in my wingerd, wat billik is, sal ek julle betaal. Hulle is toe soontoe en teen 12 uur, weer een hashtag, en teen 3 uur, het hy weer uitgegaan en dieselfde gedoen, het raak nou al laat in die dag, en het weer uitgegaan en dieselfde gedoen. Omtrent 5 uur, gaan hy weer uit en kry ander wat daar rond staan en hy sê vir hulle, waarom staan julle heel dag werkloos hier rond? En hulle antwoord hom, omdat niemand ons gehuur het nie. Gaan werk julle ook in my wingerd, sê hy toe vir hulle. Plek is al amper vol, denk jy nie so nie. Toe dit antwoord, sê die eienaar van die wingerd vir sy voorman, roep die arbeiders en betaal hulle. Hulle loon. En hier is die eerste kinkel. Want hy sê, begin by die laastes en eindig by die eerstes. Hulle ken hierdie woorde uit die Bybel uit. Die wat teen 5 uur gehuur is, kom toe en kry elkeen die gewone dagloon, denarius,
Die mense wat eerste gehuur is, het gedink hulle sou meer kry, maar toe hulle aan die beurt kom, kry hulle ook net 1 denarius. Gewone dagloon. So jy kan agterkom, hier is iets nie kosher. En dan is die tweede kinkel daar. Hulle vat toe die geld, want dit was die tweede kinkel wat hulle geld, en dan begin by die eienaar kla. Vat die geld, maar hulle kla. Vers 12 sê, hierdie laaste het net 1 uur, hy sê toe vir hom, hierdie laaste het net 1 uur gewerk, en nou betaal jy hulle dieselfde loon, as vir ons, wat die hele dag hard in die son gewerk het. Maar hy antwoord een van hulle, hy sê, vriend, ek doen jou geen onreg aan nie, het jy nie ooreengekom om die gewone dagloon te kry nie. Hoor wat sê in vers 14 vir hom, vat jou geld en trek vir Here. Vat jou geld en gaan huis toe. Ek wil vir die laastes dieselfde gee as vir jou. Mag ek dan nie met my geld maak wat ek wil nie? Hier is 'n belangrike vraag. Of is jy afgunstig omdat ek goed is? So sal die laastes eerste wees en die eerstes laaste. My vraag, eers die prys. R200 uit my eie bankrekening. Baie geld. Ek het nie baie van hierdie nie hoor. Ek het meer van hy groenes. Maar van hierdie meneere, sê weer? Hierdie. Jan, jy kan na die tyd net kom vat aan hom. Net kom voel hoe voel hy. Voor ek hom terug sit. Nee. Hierdie geld is iemand sin wat hier sit vanmôre. Dit het jou naam klaar op, ek kan dit net nie sien nie. As jy vir my kan sê in een woord, waaroor gaan hierdie gelykenis? Going. Het jy afgeloer? Is joune? Yes, ek het nou gedink, ek kan dit terugsit in my bankrekening. Baie geluk. Is joune? Ek wil dit nie weer hê nie hoor. Piet, die geld wat ek geleen het, is by daai ou hoor. Hierdie gelykenis gaan oor genade. Voel dit soos genade? Huh? Nie vir almal nie. Dit voel soos genade vir die werkers wat net omtrent 'n uur, nie meer 'n uur gewerk het nie en toe die volle dagloon gekry het, maar die ouens wat die oggend begin het, vroeg môre, dink glad nie dis genade nie. En ek en jy is dieselfde. As dinge na ons kant toe loop, as dinge vir ons mooi loop, as die Here vir ons sorg, as goeie goed met ons gebeur, dan soos heel gelukkig genade. As dinge nie vir ons goed loop nie, dan sê ons ons kan dit nie vat nie, want ons soek reg en geregtigheid. Ons hou daarvan dat mense verdien wat hulle kry, en luister mooi, en kry wat hulle verdien. Ons is nogal hard daarop. Ons wil hê mense moet kry wat hulle verdien. En ongeag daarvan of ons duisende foute in onsself het waarvan ons so bewus is, is ons eerste refleks of ons eerste reaksie altyd eerste om te oordeel en te veroordeel. Iemand vertel nog net vir jou storie, dan begin jy al dink, hoe kan die ou so onnoosel wees? Wat besiel hom? Iemand vertel net vir jou storie en jy dink, ja, nee, dis nou typies hy. Kan jy iets meer van so iemand van? Hulle is toch allemaal dieselfde. Dis ons eerste reaksie in ons binneste. Ons hele wese soek geregtigheid op ons eie terme en ons eie definisie. By God is dit presies andersom.
Guns en genade is by hom tweede natuur. Guns en genade is soos 'n beker wat te vol is, as die Here beweeg, dan stort dit uit. Guns en genade beskryf sy hele wese. Hy sien ons maak foute, en as hy vir jou kyk en jy maak foute en jy vang nonsens aan, dan sê hy vir jou, Jesus, ek wonder hoe kan ek jou help? Hy sien jy maak ontsettend baie foute en hy dink nie, ek gaan hierdie ou help toe stuur nie, hy dink, hoe kan ek hierdie ou red, hoe kan ek hom by my kry? Hy gee vir jou guns, guns beteken, en luister mooi, dit is net 'n tipe van 'n woordspeling, die Engels praat van mercy and grace, ons het in Engels, Afrikaans en ek net een betekenis of een woord, maar die woord het twee betekenisse, dit is guns en genade. Guns beteken jy kry nie wat jy verdien, jy sê in Romeine 3 vers 23, en onthou asseblief, hierdie vers sê, ons het allemaal gesondig, maar nou spreek God ons in sy genade vry, op grond van die verlossing wat Jesus Christus gebring het, dit is guns. Jy kry nie wat jy verdien nie. Genade beteken, jy kry wat jy nie verdien nie. Hoor jy die verskil? In Romeine 6 vers 23, onthou Romeine 3 vers 23, Romeine 6 vers 23, lees hoe na by mekaar, en selfde 23 vers, die loon van die sonde is die dood, maar, die wonderlike maar, wil ek so inprent by jou, as jy Christen is, kan jy altyd sê, maar, die genadegawe wat God vir ons gee, is die ewige lewe in Christus Jesus. Guns en genade, al twee is vir my vrek moeilik. Ek kan nog aanvaar as 'n ou dalk nie kry wat hy verdien nie. Maar as ek vir 'n ou iets moet gee wat hy nie verdien nie, spring my hele wese reg op. Dink maar aan die boemelaar wat knaand by jou huis kom, deeltyd bak aan staan. Ons wil nie. Ons kan het vat, ons sien het oor, as iemand nie kry wat hy verdien nie, maar he, moet nie vir my vraag, ek moet iets gee wat jy nie verdien nie, dis net nie in my aard nie, dit maak nie vir my sin nie, dis in my hele wese onregverdig, maar dit is juist Jesus' fortuin, om jou te gee wat jy nie verdien nie. Hy herken die akeligheid van ons sonde, maar hy verkies om vir beide te kyk, dieper te kyk. Hy hak nie vast by sonde soos ek en jy nie. Hy kom sê vir ons, Johannes 3 vers 17, in die vers die ek by die herhaling al gesê, God het nie sy seun, glo jy dit? God het nie sy seun wêreld toe gestuur om jou te veroordeel nie, maar so dat die mense, so dat jy deur hom verlos kan word. Romeine 8 vers 1 sê die Here, daar is geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. In Christus Jesus beteken, jy glo in hom. Jou hele wese is in hom, is aan hom oorgegee. Hy is die regeerder van jou lewe. Vir sulke mense is daar geen veroordeling nie. Geen veroordeling beteken hy veroordeel jou nie, hy wys nie 'n vinger na jou nie, en die, ek dink dis die een van die vertalings, die boodskap vertaling sê, hy wys nie 'n vinger na jou oor jou sonde nie. Geen veroordeling, maar dit beteken meer. Vir 'n kind van die Here is daar geen veroordeling vir jouself nie, maar daar is ook in jou geen veroordeling van ander mense nie, en dis die moeiliker deel. Geen veroordeling beteken na al twee kante toe. Dis waar oor hierdie gelykenis gaan, oor die guns en genade van die Here. Die Here kom duisende kere op 'n dag na my en jou toe en kom sê vir ons, behoort jy aan iemand, kom na my toe. Kom werk vir my, sit ek in aanhalingstekens, kom werk vir my, maar eintlik bedoel hy, kom na my toe, kom sit op my skoot, kom wees na by my, want as ons saam werk, is ek na by Jesus. Hy nooi jou, omdat hy jou lief het,
Want jy kon sien in hierdie gelykenis kon jy sien hier's iets nie kosher nie. Watter ou sal 5:00 in die aand uitgaan om nuwe werkers te huur as hy weet hy moet hulle 'n uur betaal? Dis tog nuts man, dit werk nie so nie. So in hierdie ding in hierdie gelykenis gaan dit nie daaroor om vir mense werk te gee nie. Die reël was dat mense betaal moet word die aand as hulle klaar gewerk het. En hierdie baas se hart was so groot dat hy hierdie mense van die markplein af kry wat werkloos is en dat hulle kan kom dat hy vir hulle kan betaal dat hulle vanaand kan huis toe gaan en kan kos koop en daarom gee hy vir almal dieselfde loon. Dis sy hart en dis God se hart. Almal wat kom kry die volle betaling. Of jy nou 100, weet iemand dat 100 jaar oud is vandag? 100-jarige ou sal dalk nie meer sy hand kan opsteek nie. Is een van julle wat 70 jaar oud is? Al is jy 70 jaar, dankie Wilma, 70 jaar 'n Christen, kry jy die volle dagloon. Al is jy 2 minute lank 'n Christen, kry jy die volle dagloon. Want liewe vriende, een van die goed van genade wat ons nie raak sien nie, genade kom in 'n pakkie. Genade is 'n pakket. Jy kan dit nie verdeel nie. Dis een ding, dis een guns van God wat hy vir jou gee. En of jy nou 'n minuut lank 'n Christen is, en of jy vir 30, 40, 50 jaar 'n Christen is, jy kry dieselfde genade. Jy kry die volle pakket. En die Here sê in Matteus 20:15 vir jou, mag ek nie met my geld doen wat ek wil nie. As jy dink is onregverdig, mag ek nie met my geld doen wat ek wil nie. En hierdie ongelooflike vraag wat hy vandag vir jou ook vra en vir my vra, is jy afgunstig omdat ek goed is? Die oorspronklike betaling sê, is thine eye evil? Dis nou baie hoger in Engels, dit beteken is jou oog boos, because I am good, evil eye. 'N evil eye is iemand, julle weet iewers te praat die Here ook van die oog wat vuil is en dan kom die lig nie in nie. 'N evil eye is waar die lig van God nie in jou hart skyn nie. 'N evil eye is waar jy jou sykant draai vir die woord van God en sê maar dis nie vir my so belangrik om volgens die woord te leef nie. Ek het my eie idees van u genade en daarom werk ek met my eie idees en daarom veroordeel en vergeld ek omdat ek met my eie idees werk en nie vir u luister nie. Dit is 'n evil eye. En ek het vanmôre in my kantoor gesit en hier neergeskryf, die evil eye is ook bedoel vir hierdie liewe Jesus modelle, julle ken hulle. Want sê, ach, liewe Jesus sal dit regmaak, liewe Jesus sal dit oorsien, is nie so erg. Is jou oog boos van die Here vra vandag, hierdie vraag vir my en vir jou. Is jy jaloers, omdat God vir ander mense goed is? Is jy jaloers omdat jy jou eie begrip van genade kies bo God se begrip van genade? Omdat jy dit nie vir almal gun nie en omdat die Here dit vir almal wil gee? En saam met die vraag sê die Here ook vir ons, ekskuus, in Lukas 6:36 sê die Here vir ons, julle moet barmhartig wees, soos julle Vader barmhartig is. Barmhartig beteken net om om te gee. Compassion is die Engelse woord. Barmhartig klink verskriklik 'n groot woord, maar dis al wat dit beteken. Die Message vertaling sê dit op 'n wonderlike manier, be easy on people. En die volgende een sê, you'll find life a lot easier. Want hierdie goed by God het 'n manier om te boemerang. Dit wat jy gee, kom terug na jou toe.
En dan sê die Here in Lukas 6:37, hou op om ander mense te oordeel, sodat dit nie boemerang nie, sodat jy nie geoordeel word nie. Hy sê hou op om ander mense te kritiseer, sodat jy nie gekritiseer word nie. Hy sê wat ons die vorige Sondag oor gepreek het, as julle vergewe, sal julle ook vergewe word. Vraag wat ek vandag wil vra is, hoekom sukkel ons om genade te gee? Hoekom sukkel ons om vir ander mense genade te gee? Dat is twee redes wat die Here voor my neergesit het, wat in my hart opgekom het, en ek glo dis hy wat my gegee het, wat ek vandag vir jou wil noem. Ons sukkel in die eerste instantie om genade te gee, want ander mense se foute laat ons beter voel oor ons self. Ek voel baie rustiger oor myself as ek weet jy het ook foute. En as ek die foute in jou nie kry nie, dan soek ek hulle met 'n vergrootglas. Want ek is afhanklik van jou foute om goed te voel oor myself. En dis hoekom ek oordeel. Terry Cooper sê, we need other people's faults in order to dodge our own. Moenie vandag vir jouself sê, hierdie preek met Piet oor nie. Hierdie preek is vir my. Ek weet nie waar toe jou vinger wys nie, maar my vinger wys terug. Ons het ander mense se foute nodig om ons eie nie raak te sien nie, en daar oor te gaan. Het jou man of vrou al ooit, hier sit my vroukie so reg op, ons weet nie nou wat gaan nie nou gebeur nie, jou man of vrou al ooit vir jou gesê, jy is te veel op jou selfoon, jy moet bietjie wegkom van die ding af, wat gaan deur jou kop? Hel, jy is een om te praat, jy is baie meer as ek op jou selfoon, want ek het haar foute nodig om saam met my eie te kan leef. Hoekom wys ons mekaar se foute uit? Les Perret sê, daar is sulke stappe. Hy sê, ons doen dit om ons op te blaas, soos 'n uil. Het julle al 'n uil gesien? O, daar by ons is die wonderlikste uile. Hulle slaap op die dak en hulle kleintjies wat partykeer daaronder in die tuin rondloop, jong. En dan, nou die een dag toe maak ek die eenkamer se venster so oop en die sit so klein, prachtige, so wollerige klein uiltjie so buiten. En maar toe hy my sien toe, blaas hy vir hom op. Hoekom doen hy dit? Want hy wil groter lyk. Want hy sien hierdie oom hier voor hom bedreig hom, so hy wil groter lyk en ons doen dit met ons foute ook. Ek blaas jou foute op, sodat myne kleiner hoef te lyk, dan leef ek makliker saam met myself. En Les Perret sê, daar's so twee goed wat ons deurgaan. Ons gaan eers deur selfregverdiging. Soek 'n trappies wat jy klim. Sien julle, word ek groter? Hulle moet daai ding stel om my daar in te kry. Ons gaan eers deur selfregverdiging en sê as myself, nee, wat jy sê is nie waar nie, ek is nie verkeerd nie. En die volgende trekkie wat ek dan gee, is dan veroordeling. Dan sê ek, jy is slechter as ek, wat doen ek met die uil, soos die uil, nou is ek baie groot, nou kan ek beheer neem. Die wonderlike is, dat die Here vir jou sê, my liewe kinders, in my koninkryk, waar julle ingekom het, omdat ek vir julle goed was, hanteer ons het nie so nie. Jy het nie nodig, om jouself soos 'n uil op te blaas, om saam met ander mense te kan leef, om goed te kan voel oor jouself nie. Die Here se resep sê, onderwerp jou nederigheid voor die Here, en hy sal jou verhoog. Nie jy nie, hy. Toe ek dit begin snap het, het ek doelbewus begin om myself te sê,
Johannes 15:5. Ek kan nie sonder die Here. Ek sal nie vir jou sê wat ek als vir hom sê nie, want ek en die Here praat alles met mekaar. En hoe meer ek vir die Here sê, ek kan nie sonder u nie, ek kan niks sonder u doen nie. Nou sal sy kinders sê, oh, jou selfbeeld. Jy druk jouself van die grond, dat niks met selfbeeld te doen nie, dis realisties. Ek kan niks doen. Ek sal nie eers die dorp haal, as ek alleen inreis hier en nie saam met my ry nie. Ek kan niks sonder hom doen nie. En hoe meer ek het vir myself sê, hoe groter word sy genade in my. En hoe meer lig hy my op om te sê, my ou seun, ek het jou lief. Ek beskerm jou. Ons het nie nodig om onsself groter te maak. Jesus, ek is vandag vrygewig. Hele maand sonder kos, hele week. Hierdie ken jy seker Jan, nê? Dis 'n meer beskaafde nooitjie hierdie. Dis net 'n 100. Okay. Ek hoor. Simpatie. Wie wil hierdie geld hê? Jy dit hê. Jy staan hier by my. Ach, nog 101. Ek wil het graag vir jou gee, kom staan hier na met my. Ek wil net eers iets doen met die geld. Moet jy het strijk ook hee? Wil jy dit nou hee? Nog steeds? Waar is hy nou? Wil jy hom nou hee? Hoekom wil jy hom nog steeds hee? Al lyk hy hoe? Steeds 100 rand. En dis wat die Here vir jou ook sê. Al lyk jy hoe getimmer van buite. Dankie Mariet. Al lyk jou hoe lewe hoe skeef en krom en vuil van die sonde. Jy het waarde. Nie omdat jy goed is nie, omdat die Here jou aangeneem het as sy kind. Is jou identiteit, is iemand vir jou vraag, wie is jy? Sê jy nie, ek is dit, ek is die dominee van die erf. Nee, jy sê, ek is Godse kind. Dis jou identiteit, en dis wat jou staande hou, en dis wat vir jou behoort gee, en dis wat vir jou waarde gee. Jy het nie nodig om te veroordeel en af te kraak, om goed te voel oor jouself nie, want jou pa gee dit vir jou verniet. Met genade maak hy jou vol waarde om te kan lewe. So dis die eerste ding hoekom ons nie genade gee nie. Ons probeer ons eie waarde handhaaf. Ons probeer deur ander mense se foute goed voel en lyk oor myself. Tweede ding wat ek wil sê is, ons gee nie genade nie omdat ons voorwaardes koppel aan genade. Ek voel in myself en ek, dis tot my spyt so dat ek het nog hoor by NG Kerk mense wat vir jare al hier sit. Dat hulle nog voel, hulle, die manier waarop hulle met jou praat, sê vir hulle, en miskien doen ek het ook nog, ek moet iets doen om by God aanvaarbaar te wees. O, dominee, kom nou nie so by kerk toe nie maar. Ons sit voorwaardes aan genade. En omdat ons dit vir onsself doen, doen ons dit ook vir ander mense, terwyl die Here baie duidelik sê, en ek is amper klaar, die Here baie duidelik sê in Efesiërs 2 vers 8 en 9, genade kom nie uit julleself nie, dis 'n gawe, 'n geskenk van God. Mens gee nie 'n gawe om iets te kry nie, jy gee dit omdat jy dit wil gee vir iemand. En hy sê, dis nie die gevolg van julle dade en niemand kan daaroor groot praat nie. Daar is geen voorwaardes aan genade nie. Les Perret sê, God's grace is received, not achieved. Daar is niks wat jy kan doen om genade by God te kry, behalwe
so te staan en so te maak as jy dit gekry het. Jy kan dit net kry. Jy kan dit net vat. En daarom sê ek vir myself die hele tyd, ek kan nie self nie. Dis hoe ek God se genade vat in my lewe. Ek maak dit my eie. Omdat die Here vir my sê, onderwerp jouself aan my. Ek sal vir jou waarde gee, het nie nodig om dit te doen nie, iets te doen daaraan nie. Die manier, praktiese manier, ek het dit net een raak gelees en ek maak daarmee klaar, een manier hoe ek en jy God se genade kan aanvaar in onsself en dit uitdeel aan ander mense. Ken julle van Albert Einstein, een van die baie slimmer ouens wat vroeër jare geleef het? Albert Einstein het gesê, nieuwsgierigheid het sy hele lewe verander en sy verhoudings. Nieuwsgierigheid maak die pad na genade toe vir jou oop, om genade aan ander mense te gee. 99 of 100% van die oordele wat ons oor ander mense vel, kom uit geen kennis nie. Ons weet nie. Ons sien 'n ou. Ons hoor van 'n ou. Jy hoor van iemand wat egskeiding gepreek het, en jy vel onmiddellike oordeel. Nieuwsgierigheid kan vir jou sê, ek wonder, wat gaan in daai ou se lewe aan wat ek nie weet? En dis hoe ons genade gee aan ander mense. Nieuwsgierigheid. Sê vir jouself, ek weet nie. Ek weet nie wat gaan in jou lewe aan nie. Hoe kan ek 'n oordeel oor jou vel as ek nie weet nie? Nieuwsgierigheid kan jou help. Ek hoop julle onthou dit, want dit het my die afgelope tyd so geseën om dit te weet. Die allerlaaste. Iemand het Spreuke 11 vers 27 so vertaal. Dis net 'n parafraas, is nêrens in die Bybel, maar so goed vir my. Anyone can find dirt in someone. Be the one who finds the gold. Wie van julle weet van die reuse fonds in Botswana? Hulle het die diamant daar uitgehaal van 2492 karaat. En die meneertjie is so in ons geld so meer as 3.5 biljoen rand werd. Hy lê so in jou hand. Elke keer as jy nou daai ding sien en as jy dit van dit gaan hoor, sê vir jouself, wees jy die een wat grawe vir diamante en ander mense. Dis hoe mens genade gee, nieuwsgierigheid, diamante. Sluit af om vir jou te sê, die Here sê vir jou, en is goed dat hy dit so sê in die message vertaling, vat dit vir jouself, be easy on people, and you will find life a lot easier. Hemelse Vader, jy het vandag vir ons, vir my, 'n paar blinnekolle kom wys in ons mondering, en dit wat ons weet van U, en wat ons weet van genade en dink van ander mense. My gebed is dat U deur U woord my sal genees, dat U my hart sal genees en gesond maak. Dat U my so vol sal maak van U heerlikheid. Dat ek nie nodig het en lus het en die wil het om my vinger te wys na ander mense. Dat U my so vol sal maak van U genade en U guns. Dat alles wat ek doen en sê van genade sal praat, dat dit sal uitloop en oorloop
na die mense met wie ek elke dag te doen het, van my familielede, tot my huisbediende, tot my bure, tot my werksmense, tot my vyande. En ek bid dit in Jesus se naam.